Waar sien jy die goedheid van die Here oral in jou daaglikse lewe? Want die woord van die Here verklaar die aarde is vol van die goedertierenheid van die Here. Psalm 33 vers 5. Hy het die geregtigheid en reg lief. Die aarde is vol van die goedertierenheid van die Here. Ek wil jou nooi, gun jouself 'n oomblik vandag om stil te word in die teenwoordigheid van die Here. Rus vir 'n oomblik in die Here. Laat gaan van alles wat jy vashou en gee oor sodat jy kan vertrou op die Here. Die Here is teenwoordig in hierdie spesifieke oomblik saam met jou. En hy is gereed om jou te ontmoet in hierdie oomblik. Ja, die Here van die heelal spits sy aandag in hierdie oomblik na jou. Sien hoe jy by die Here is en aanbid hom vir 'n oomblik met jou eie woorde. Here, U is so groot, U is so almagtig. Dankie Here dat U steeds betrokke is selfs in my lewe. Ek wil jou vra, noem twee goed wat jy so dankbaar is vir die Here, waar jy sy hand kan sien in jou lewe. Dankie Here dat U betrokke is in my lewe. U is die ewige teenwoordigheid en hulp in my lewe. Ek is vandag bewus, Here, dat selfs wanneer U regeer oor heelal, U steeds skouer aan skouer saam met my stap vandag. Here, dis 'n wonderlike gedagte. Dit is wonderlik om bewus te wees van U teenwoordigheid in my lewe. Here, ons wil ook nou 'n postuur hê van oorgawe. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied in my lewe vandag. Ek wil hê jy moet hierdie eenvoudige gebed bid saam met my vandag. Here, nie my wil nie, U wil. Kom ons maak dit, verander die woorde 'n bietjie en maak dit meer prominent. Here, nie my manier nie, U manier in my lewe, Here. Die Here se manier is die beste. Dit is die absolute waarheid in jou lewe. Sy wil is jou anker, jou rots in jou lewe. Nie jou manier nie, nie jou wil nie, sy wil, sy manier. Terwyl ons oorgee aan die Here en sy wil in ons lewe en toelaat dat sy wil geskied en sy manier die prioriteit het in ons lewens. Kom ons bid nou ook vir die werk wat die Here besig is om te doen in ander mense se lewens, iemand anders se lewe. Waar sien jy die goedheid van die Here? Een van die mooiste plekke om die Here se goedheid raak te sien hier op aarde is in mense, spesifieke mense se lewens. Bid hierdie gebed saam met my. Here, help my om u goedheid raak te sien in iemand se lewe. Here, help my om u goedheid raak te sien in iemand se lewe. Here, ek kom nooi U, maak my oë oop, maak my hart oop om u goedheid te sien in mense om my. Dankie Here dat vandag 'n geskenk is en 'n gawe is uit u hand uit. Help my om u wil, u manier uit te leef vandag. Amen.